Hallo almal. Ons het 'n nuwe uitdaging. Twee deelnemers gaan meeding in 'n bouuitdaging. Hulle moet huise vir hulle poppe bou. Kom ons kyk wie doen dit beter. Oh, jy is oulik. En hier is ek. Oh, jy. Ek is ook lief vir jou. Oh ja, meisies, is julle reg vir hierdie uitdaging? Kyk net daarna. Hier is die dak. Wel, dis oukei. Okay. Ek gaan 'n koerendak hê. Kom ons gaan aan. Wat het ons hier? Gaan nie werk nie. No. Nee. Hi! Wat doen jy? Hi, wat doen jy? No, no, no. Ooh, blomme. Wag. Ek kan die verpakking gebruik. Alles gaan so pragtig wees. Yes. Ek maak 'n vloer en mure. Dis dit. Klaar. Kom ons gaan aan. Oh, hierdie is perfek. Ek gaan aan die binneversiering werk. Klaar. Maar iets kort. Bingo. Kom ons teken iets. Net so. Nou hierdie kant toe. Ja, ons het 'n paar teëls. Kom ons maak nou 'n bank. Ek gebruik sponse daarvoor. Wel, wat dink jy, Britney? Dis afgryslik. Wat ook al. Nou gaan ek 'n kas hê. Of 'n laai. Kom ons kyk. Wow. Wag, ek kan ook daarop teken. Hier is 'n paar besonderhede. Ja. Perfek. Kom ons doen iets anders. 'n Mat. Ek gaan aanhou. Weet jy wat ek maak? Ja, dit gaan 'n tafel wees. Is dit nie perfek nie? En laat ek 'n portret van jou teken. Ja, jy is so pragtig. Klaar. Dis soveel pret. Sit dit in die raam en teen die muur. Hier is nog dekor. Oh, dis gesellig hier. Wat 'n lieflike huis. Ernstig, dis afgryslik. Wel, assistent? Ek moet 'n kamer maak. Kom aan, Ooh, jy is vry. Nou, nou, nou. Wat het ons hier? Ek sal met hierdie een begin. Oh, goud, my gunsteling. Kom ons teken 'n hartjie. Reg. Oh, dis so pragtig. Wat is nog daarin? Assistent, nog 'n idee. Hi. Vat dit. Ons het iets anders nodig. Oh, mejuffrou Britney, sal hierdie werk? Gaan weg. Ek moet dink. Ek weet. Kom ons neem 'n foto en maak dit kleiner. Ja, dis presies wat ek nodig het. Ooh, 'n kaggel. Fantasties. Kom ons gaan voort. Nog dekor? 'n Mat. Sjoe. 'n Klokkie natuurlik. En 'n paar fotos. Cool. Ag, daardie fotos is pragtig. Sjoe, dis reg. Oh. Eintlik dink ek ons kan dit teen die muur sit. Dit gaan fantasties lyk. Sjoe! Nou kan jy jouself gemaklik maak. Hoe hou jy daarvan? Wees eerlik. Nou. Ek wil eet. Wat het jy daar? Hou jy daarvan? Wat kan ons hier doen? Oh, ek verstaan jou. Hallo, ek het hulp nodig. Hey. Ek wil 'n gesellige en pragtige kamer hê. Verstaan, ek sal dit nou doen. Dit gaan perfek wees. Laat ek dit hanteer. Ek is 'n ware professionele persoon. 'n Bietjie muurpapier, Amen. 'n bietjie goud natuurlik. Barbie is mal daaroor. Sjoe. Yahoo! Kom ons sit 'n paar rakke by. 'n Spons. En natuurlik het ons 'n goue toilet nodig. Sjoe. Ek dink Barbie sal mal wees daaroor. Tata! Oh, wag 'n bietjie. Hier is 'n bietjie geld. Jy het fantasties gedoen. Eintlik, nee, ek gaan hierdie geld gebruik om die bad vol te maak. Oh ja, Ja, Britney. Dit lyk wel wonderlik. En dankie. Very much. Tata! Wel, hierdie gaan nou jou bad wees. Wat is jou gedagtes? En moenie van die masker vergeet nie. Wel. Weet jy wat? Ek sal ook 'n masker doen. Wat? Wel, ek dink ek het 'n idee. 1, 2, 3. Hierdie een. Pers. Nou die gom. Sit dit op die papier en plak dit teen die mure. Sjoe! Kom ons versier nou die mure. Wag, hierdie is fantasties. Ek hou baie daarvan. Nou het ons 'n bietjie watte. Gooi dit uit. O, oh, dis so sag. 'n Perfekte mat. Kom ons gaan voort. Ek gaan 'n toilet en 'n bad maak. Byna daar. Perfek. Ons het ook 'n spieël nodig. Ongelooflik, maar ek is honger. Ooh. Wag. Ek weet. Ons gaan nog 'n binneversieringstuk maak. Jy gaan nou uitvind. Oh, sjoe. Dis 'n stortkamer. Ek weet. Wag tot jy alles sien. Ek is 'n genie vandag. Oh, sjoe. Dis so pragtig. Wow. My pop sal kan stort. Sjoe! Kom ons gaan aan. Oh, hierdie kleur is pragtig. Ek gaan 'n stortgordyn daarvan maak. Sit dit net daar oorkant. Cool! Wel, ek gaan nie 'n bad hê nie, maar ek het 'n stort en 'n paar eentjies. Hallo my skone. Yahoo! Ons gaan iets interessants vir jou maak, 'n swemklere. Wel, ek dink ek is amper klaar. Woehoe! Dit lyk of dit reg is. Sjoe! Hoe pragtig is jy nie? Dis tyd vir jou om te stort. Skakel dit aan. Oh ja. Cool. Hierdie is ongelooflik. Ek dink ek het 'n idee. Wat het ons daar? Goud natuurlik. Dis verblindend. Dis so pragtig. Sjoe! Kyk na daardie gordyn. Is dit nie ongelooflik nie? Alles waarvan jy kan droom. Ek weet wat gedoen moet word. Goue vloer. Daar gaan ons. Ek moet 'n telefoonoproep maak. Wel, daar is jy. Hallo. Dankie. Ek het iets nodig. Oh ja, dis vir my. Kyk na hierdie bed. Sjoe. En hierdie speeltafel is alles. Oh. Mense, hierdie kamer lyk ongelooflik en baie duur. Hallo. Hi. Nee, jy moet daar werk. Wat? Nee, dis nie dit nie. Is hierdie ontwerp gepas? So-so. Wat van hierdie een? Great! Ek sal dit vat. Wel, daar gaan jy. Goed. Dankie. Wel, bye. Barbie, jy het nou 'n kroon nodig. Jy lyk ongelooflik. En 'n rooi tapet natuurlik. Jy is 'n superster. Wel, wat ook al, ek kan ook iets baie pragtigs maak. Dis nie verniet dat ek by 'n kunstskool studeer het nie. Ons wil sien wie doen die beste. Wonderlik, die mure is gereed. Nou moet ons dit versier. Wat? Wat is dit? Dis eintlik perfek vir versiering. Daar is soveel helder en pragtige dinge. O, hierdie palmbome. Kyk na dit. Perfek. Ek hou daarvan. But ons het iets anders nodig. Ek sal 'n entjie gaan stap. Yes. Hier is ons toekomstige strand. Ek het 'n bietjie sand nodig. Dit behoort genoeg te bewees. Awesome! Oh, ek is terug. Nou, gooi die sand versigtig uit. En kyk daarna. Volgende gaan ek hierdie stokkies gebruik. Ek gaan 'n klein skoppelmaai maak. Plak dit aan mekaar. 'n Bietjie meer. Yes. Oh, ek het 'n loopneus. Wag. Hierdie sal 'n wonderlike hangmat maak. Al wat oorbly om te doen is om dit op te hang. Awesome! Hou jy daarvan? Oh, ek sal alles nou regmaak. Ek het een idee, maar ek het my sokkie hiervoor nodig. Sny dit in kleurvolle stukke. Klaar! Nou moet ek 'n bietjie kreatief raak. Bind alles aan mekaar. Net soos hierdie. Wow! Sjoe, dis pragtig. En hierdie wonderlike strandtromp is vir jou. Hoe hou jy van jou nuwe uitrusting? Jy sal die beste op die strand wees. En hierdie sal jou help om nie verveeld te raak nie. Oh, nog een ding. Kyk, ek het vir jou 'n viervoetige vriend gemaak. Kyk hoe oulik is dit. Ooh, ek het amper vergeet. Ons het 'n hartjie nodig. Dis mooier so. Ongelooflik. So 'n pragtige huis. Ons het goed gedoen. High five. Alright, kom aan.